Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiedag en baie welkom by Nuusdag, Nuuspod se daaglikse nuusbulletin. In die nuus, 'n donker week wag op Suid-Afrikaners, Opposisiepartye weier om koalisies met die ANC te vorm en 'n Suid-Afrikaanse sendeling word in Lesotho vermoor. 'n Donker week wag op Suid-Afrikaners. Eskom het vanmiddag om 1uur bekendgemaak dat fase 4 beurtkrag tot Vrydagmiddag om 5uur toegepas sal word. Die kragvoorsiener sê fase 2 het nie die nodige vermindering aan kragaanvraag teweeggebring nie en in 'n poging om op noodreserwes te bespaar, word fase 4 dus ingestel. Die verwagting was dat 7 eenhede vandag weer in werking sou wees, wat nie gebeur het nie, en boonop het 'n eenheid by Arnold vanoggend opgehou werk, wat bygedra het tot nog 'n groter tekort. Intussen het president Cyril Ramaphosa vandag in sy nuusbrief geskryf dat die beleggings in groen krag wat die afgelope tyd aangekondig is, sal help om beurtkrag te bowe te kom. Ramaphosa skryf verder in sy nuusbrief, sy 4de beleggingskonferensie gaan nou eers in Maart 2022 gehou word. Die konferensies word al sedert 2018 gehou en volgens Ramaphosa word die konferensie uitgestel in die hoop dat meer mense teen volgende jaar ingeënt sal wees. 'n Sendeling van Love Lesotho Ministries is die naweek koelbloedig voor sy vrou en 4 kinders doodgeskiet. Pastoor François Snyman en sy gesin het aan die kombuistafel gesit toe 'n groep mans die kombuisdeur oopgeskop het. Nog niemand is in verband met die moord op Snyman in hegtenis geneem nie. 3 kinders van Gebega is dood kort nadat hulle van maagpyn en naarheid gekla het. Een van die kinders is 'n 4 maande oue baba. Die kinders het 'n pakkie kitsnoedels geëet kort voordat hulle siek begin voel het. Kolonel Priscilla Naidu, polisiewoordvoerder, sê Owam Ngwendu en haar broer Atenkosi en Sinutando Ngwendu het Sondag 'n pakkie kitsnoedels geëet wat hulle by 'n winkel gekoop het. Die kinders het kort daarna begin kla dat hulle naar voel en hulle is onderweg na 'n kliniek toe dood. Die ANC wat bloedneus by die stembus verlede week gekry het, sukkel om koalisievennote te kry. Dit volg na die DA, IFP, Good, Action SA en die Vryheidsfront Plus baie duidelik hul neus vir die party opgetrek het. Die leier van die DA, John Steenhuisen, het ook in geen onseker taal laat blyk dat hulle nie 'n koalisie met die ANC sal vorm nie. Volgens Steenhuisen is dit nie die DA se taak om die ANC te red nie. DA is the only alternative to the ANC with a national footprint, a presence in every town and city, a presence in every province, and governing outright in municipalities in 4 provinces. The scoreboard at the IEC told the story, and that is that the DA remains the 2nd largest party in South Africa with that national footprint. There's not going to be a realignment of South African politics that doesn't have a strong, growing DA at the heart of it. So you can talk about kingmakers and kingbreakers, council majorities, etc. The reality is the real kingmaker in the alternative space to the ANC is in fact the Democratic Alliance, and we recommitted ourselves to doing what we can to weaken the ANC over the remaining 3 years ahead of the 2024 elections so that we can bring them below 50% in those elections. To that end, and with that eye on 2024, we will not be entering into any coalition agreement with the Economic Freedom Fighters, the African National Congress, or any other party that does not subscribe to constitutionalism, the rule of law, a social market economy, and a capable state, as well as non-racialism. These are non-negotiables for the DA. We learned to our own detriment what happens when you try and enter into agreements with parties that don't share these core fundamentals. And so we have committed ourselves to being parts of opposition majorities with like-minded parties with an eye on keeping the ANC out of power in as many places across South Africa. President Cyril Ramaphosa het vanmiddag voor 'n skare in Soweto gereageer op die politieke partye wat nie met die ANC wil saamwerk nie. Volgens Ramaphosa gaan hy nie agter daardie partye aanhardloop nie. Sy fokus is gevestig op Suid-Afrikaners
wat ten spyte van die party se tekortkominge nog steeds vir die ANC gestem het. 5.5 million South Africans voted for the ANC in these elections. Those 5.5 million South Africans, give or take a few hundreds of thousands, reaffirmed their confidence in the ANC to lead their municipalities and to provide the services that they need. So out there amongst our people, there are people who still have confidence in the African National Congress. There are people who are still willing to bet on the ANC, willing to give the African National Congress a chance. Through their votes, they said that they continue to support our movement, but that they expect us to correct our mistakes, to restore our values, to serve the people of South Africa more effectively. That is what they said. At the same time, millions of people who voted for the ANC in the past chose to stay away from the polls. And there are millions of them. Comrades, they chose to stay away rather than cast their votes for any other party. Now, those other parties who are raising their little ponytails, thinking that it's over and done with the ANC, just remember that many of the people who stayed away felt that they would rather not vote, they would rather stay away and show their support for the ANC. Intussen eis ontevrede inwoners van isiPingo dat stemme in hulle wijk oorgetel moet word nadat die DA vir die eerste keer die wijk gewen het. 'n Groep inwoners het vroeg vanoggend paaie afgesper met brandende bande en ander rommel naby die isiPingo stasie in Ingwabi weg. Die DA het die wijk gewen met 41,98% van die stemme en die ANC het 35,1% van die stemme op hom vereedig. Die verkiesingskommissie moes vanoggend die finale uitslae van die verkiesing in die Staatskoerant gepubliseer het. Amerika het sy grense oopgemaak vir Suid-Afrikaners wat ten volle ingeënt is. Die toegewing gaan gepaard met spesifieke reëls vir voorvlugtoetsing en vrystellings vir kinders. Reis tussen Suid-Afrika en Amerika is tydens die pandemie beperk met 'n volledige verbod op reisigers vanuit Suid-Afrika sedert die begin van 2021 weens die beta-variant wat vir die eerste keer in die Oos-Kaap kop uitgesteek het. Reisigers wat ten volle ingeënt is, sal ook 'n negatiewe COVID-19 toets as bewys moet indien voor hulle toegelaat sal word om te reis. Tesla-aandele het vroeër vandag skerp getuimel, 7,5% in afwagting op Elon Musk se voorstel dat hy 10% van sy aandele voorraad wil verkoop. Musk het die naweek op Twitter gesê hy sal 10% van sy aandele verkoop as Twitter-volgelinge dit goedkeur. Meer as 3 miljoen mense het aan die peiling deelgeneem, waarvan sowat 57% gesê het Musk moet sy aandele verkoop. Die Springbokke sal nie op hul lauwere gaan rus nie, want die toer gaan nie makliker raak nie, sê Springbok afrigter Jacques Nienaber. Die span wat die afgelope Saterdag teen Wallis gewen het, kom aanstaande Saterdag teen Skotland te staan op Murrayfield in Edinburgh. Hoewel die span se selfvertroue 'n hupstoot gekry het na die eerste wen teen Wallis sedert 2013, sê Nienaber hy beskou Skotland as 'n formidable teenstander wat boonop deur Suid-Afrikaners soos Pieter de Villiers, Duan van der Merwe en Piers Schoeman versterk word. Dit bring ons aan die einde van vandag se nuusbulletin. Ek hoop jy het 'n lekker aand en ons praat môre aand weer met mekaar. Intussen, as jy van die inhoud van 'n Nuuspod hou, asseblief teken in by ons, druk die subscribe knoppie, dit help ons om te groei en jy kan ook ons bydra as like of kritiek lewer as jy wil kritiek lewer. Andersins besoek ons webtuiste www.nuuspod.com vir al die inligting wat jy sou nodig het vir ons kanaal en as jy wil adverteer, dit kos R1000 per maand
om op Hoofnuus en op Nuusdag te adverteer met ander pakkette wat ook beskikbaar is vir die res van die kanaal. Laat weet gerus van my en dan praat ons daaroor. Lekker aan vir jou. Ons praat môreoggend weer op Hoofnuus met mekaar. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.